As almal, Nico hier so, en in vandag se video gaan ons 'n paar games weer unbox en hier is ook 'n mystery game hier in. Kom ons begin die video. Alright almal, so een van die games wat hier in is, weet ek klaar wat dit is en ek het dit gekoop daarso op Yaga. Nou julle vra altyd vir my, "Nico, waar koop jy jou games?" Ek koop dit op verskillende plekke en ek probeer in elke video vir julle sê waar ek dit koop. Nou ek het dit gekoop daar by Yaga en die naam van die store daar is Gamers Block 87. My baie goed hanteer, verskriklik vriendelik en alles, en soos ek sê, hy het vir my 'n gift ge-include hierso. So kom ons kry hom gou-gou uit die boks uit, dan wys ek vir julle wat se game is dit wat ek aanvanklik gekoop het en dan kan ons van daar af net gaan. Weereens, soos julle sien, dis baie goed verpak. Ek gaan sommer alles so probeer uittrek en dan sal ons van daar af gaan. Jy sien lekker bubble wrap en alles. Ek love dit om te sien as die goed so gebubble wrap is, want die koeriers hanteer nogals hierdie goeders baie erg. So ja, hierdie glo ek is nou die mystery gift en ons gaan nou daarby uitkom en kyk wat's daar binne. So kom ons kry gou hierdie ouetjie uit die bubble wrap uit en dan gaan ons van daar af. A few moments later. Alrighty, so daar is hy nou uit die bubble wrap uit en soos julle kan sien, Need for Speed Underground 2, baie populêre game even vandag nog en ek dink dit is seker een van die populairste Need for Speed games wat daar nog ooit gemaak is. So ja, hierdie is ook 'n full CIB kopie, so hy het sy manual en dan, soos julle daar kan sien, die disc. Die kassie self is ook in 'n baie goeie kondisie en ja, dit is net flippend lekker om hierdie ook nou in die collection te hê. Hy het actually vir my nog 'n manualtjie ook ge-include binne in die bundle, so dit is ook baie nice. Maar kom ons kom gou vinnig dan nou uit by hierdie mystery gift. Hy het vir my gesê hy gaan vir my mystery gift saamstuur. So kom ons unbox hom gou. Ek gaan nie nou sien enigstens eers skip of niks soos dit nie. Laat ons 'n live soort van reaction het. Ek weet nie regtig hoe gaan my reaction wees as ek nou hierdie ouetjie oopmaak nie. Oh my word. Guys, guys, kyk hierso. Mense, Gran Turismo 1, ek het nog nie Gran Turismo 1 nie, ek het Gran Turismo 2 en dit is 'n full CIB kopie. Man, what a gift. Yes, baie dankie, man. Ek waardeer dit regtig baie. Yes, dit is freaking cool. Ja, so nou het ek Gran Turismo ook. Jy weet, en dit was een van die titles wat ek regtig gesoek het in my collection. So daar, ja, jessie. Gran Turismo, baie nice. Ja, okay, ja, so daar het ek twee lekker car games en weer eens Gamers Block 87 op Yaga, gaan check dit uit. Hy het vrek baie games daarso van verskillende masjiene en alles. Gaan check hom uit daar op die Yaga store. En ja, mense, dankie dat julle gekyk het. Ja, ek's excited. Hierdie is baie cool. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Cheers, almal.